Kondig 'n dag van verootmoediging aan. Soos daar in die afgelope jare dikwels nou gereeld dae van verootmoediging in ons kerke afgekondig is. Laat ons ons verootmoedig, broeders en susters, sê hulle dan. Laat die kerke van die gereformeerde belydenis die Here om genade smeek. Help ons met die onrus in hierdie land, help ons met die groeiende geweldkultuur en dan dikwels ook help ons met die verskriklike droogte. 'n Dag van verootmoediging is nodig. Ja, dit is moontlik dat die Here sy kastyding kan weerhou. Hy het dit dwars deur die geskiedenis gedoen, want hy is genadig en hy is barmhartig en hy is lankmoedig en hy is groot van goedertierenheid en hy is een wat berou het oor die onheil, dis wat hier gestaan en dis wat ons gelees het. As die volk hulle waarlik verootmoedig en hulle bekeer hulle self met hulle hele hart, as hulle hulle harte skeer en nie hulle klere nie. Was dit die geval, broeders en susters? Het hierdie volk, die volk van die vier sogenaamde susterskerke, hulle waarlik bekeer?